Môre Drakenstein Sakekamer. Ja, julle is Drakenstein Sakekamer. Dis amazing, julle kan vir elkeen 'n handeklap gee, dis 'n nuwe jaar. Ons het amazing planne vir hierdie jaar, vir al die besighede in die Parel en in die Kaapse Wynland. Ons gaan sommer begin om vir pastoor Pieter Louis die geleentheid te gee om net vir ons te open met gebed. Hilde, dankie, is 'n voorreg. Ek is in die bediening en vanoggend het ek vraggies bedien. Jammer vir die wat wag vir koffie. Ek beloof ek kry by jou 'n koffietjie uit. Het jy my nou onkant gevang met my 1 filtermasjien. Maar kan ek net 'n seën oor jou en hierdie sakekamer uitspreek. Die Here seën jou. Here, ek dankie dat u hand oor hierdie mense is. Dankie Here dat ek oor hulle kan verklaar hoop in Suid-Afrika. Baie mense mag sê daar is makro-ekonomiese siklusse. Daar is mikro-ekonomiese siklusse in Drakenstein. Here, maar ek verklaar vandag, u is steeds aan die regterhand van die Vader. En u stem gaan uit oor elke besigheid hier. En ek wil vra dat u engele opdrag gee aangaande ons toekoms, ons kinders en hulle kinders. En Here, dankie vir hierdie land. En dankie dat ons land genoem sal word Beulah, married with God. Dankie Here dat die vreemdeling nie langer van die oes sal eet van enige besighede hier nie, maar dat dit sal gaan na kinders as 'n erfporsie. Here, dankie dat 'n seisoen van droogte nie sal kom en 'n oes steel nie, of 'n wurm sal kom om 'n oes te steel. Thank you, Father, that you rebuke the devourer in die naam van Jesus, van hierdie dag af, oor elke besigheid, in die naam van Jesus. Amen. Here seën. Baie dankie Pieter Louis. Ek wil baie graag van die geleentheid gebruik maak om ons direksie en bestuur te verwelkom by die Drakenstein Sakekamer vanoggend. Johan Rademeier, Drakenstein, Ess-Jee Rautenbach en vir die wat ook hier is. Ek gaan nou nie almal se name noem nie. En dan natuurlik 'n paar bedankings vir Javan van Conqueror vir die amazing geleentheid om hierdie Sakekamer koffie vanoggend hier te kan hou. Ek dink julle almal gaan met ons saamstem, die gasvryheid is net, die mense het ons met oop arms ontvang en dis 'n wonderlike gesindheid om te hê as jy in besigheid is in die Parel en om so toeganklik net te kan instap by besigheid en so welkom te voel. En dan wil ek ook van die geleentheid gebruik maak om vir die verversingskomitee, Pieter Louis en sy span, dankie te sê vir die heerlike verversings en ook vir die koffie, vir Ian, ons man wat die klank en beligting hanteer, en ook vir Anida, ons fotograaf. Ek gaan nou oorgee aan Drakenstein, hy gaan gou so 'n bietjie met julle gesels, en dan sien ek vir julle nou weer. Dankie Hilde. Ek wil net vir Hilde welkom hier hierso. Sy het nou ingestem om ons bemarking te hanteer, want Francis het besluit om ander paai te loop. Maar Francis is verlore vir ons, sy doen nog sekere goed vir ons, so ons kan nog op haar knoppie druk. So verder wil ek net eers my bril opsit, anders sien ek niks. So, ek is op daai stadium. Ek in die bestuur verwelkom graag alle lede en belangstellendes vandag hier by die Sakekamer familie, se eerste byeenkoms van die jaar. Let wel, Sakekamer familie, ons is nie 'n staatsorganisasie of niks nie. As sakeleiers word ons voortdurend gekonfronteer om innoverende oplossings te vind vir nuwe ekonomiese uitdagings in die sakewêreld. Julle almal weet, daar is elke dag nuwe goed. Dit kom in die vorm van misdaad, korrupsie, die huidige kragkrisis in die land, rekordvlakke van werkloosheid, hoë rentekoerse wat moontlik genadiglike draaipunt bereik het, en die langdurige gevolge van onbesonde of ondeurdagte COVID-finansiële maatreëls deur 'n onervare regering wat 'n afwaartse spiraal van werkloosheid en inkrimping van die ekonomie meegebring het tot vandag toe. Maar ons wil nie vingers wys nie, ons gaan aan, ons maak nuwe planne. Dit word verder vererger deur die wêreldwye inflasie en die inkrimping van sakegeleenthede. Dit is dus alles behalwe maklik, maar ons moet vorentoe beer ter wille van ons families en werkers, ten spyte van die struikelblokke wat voor ons gelê word. Ons het 'n keuse, of ons maak nuwe planne of gaan huis toe en sit en wag vir beter dae.
Ek is bevrees, u gaan lank wag. Einstein het gesê, nou hier's nou 'n belangrike punt en baie van die mense hier praat ook in daai rigting wat ek vanoggend gehoor het. Daar is twee maniere van lewe. Die eerste manier is om te lewe asof niks 'n wonder is nie. En die tweede manier is om te lewe asof alles 'n wonder is. Ons word uitgedaag om in 2024 in verwondering te leef. Is dit moontlik? Ja, dit is moontlik mits ons 'n positiewe beskouinge kan aanneem en aanleer en handhaaf deur die silwerrandjie van elke donker wolk te kan identifiseer en daarvolgens te lewe. Maak dit sommer deel van jou lewensplan, waarvan Ess-Jee Rautenbach van Fearless Wolf, vreeslose wolf, julle net nou meer sal vertel. Elke uitdaging bied nuwe geleenthede. Kry 'n manier om daarop te fokus en verras jouself vir 'n slag. Benewens wêreldklas beste praktyke wat vrylik beskikbaar is deur praktiserende spesialiste onder ons en veral ook wyd op sosiale media figureer, kan verseker word dat ons ondernemings mededingend en winsgewend sal bly. Daar is verskeie lewens- en sakeafrigters in die saakkamer om ons by te staan. Kyk maar op ons webwerf of op Facebook. Die saakkamer het omtrent op elke terrein spesialiste wat gereed staan met raad en daad. Sou dit nodig wees en ons voer ons mandaat uit om probleemoplossings te fasiliteer. So julle is welkom met ons te kom praat as daar sulke goed opduik. Dan kan ons saam iets probeer doen. Ek daag jy uit om deur 'n positiewe gesindheid die wonder en satisfaksie van jou besigheid en persoonlike lewe te ontdek en te waardeer. Dan sal jy kan begin uitsien na elke dag en die goeie dinge om jou kan raak sien en waardeer. Ek is van mening dat Einstein ons hier iets wou leer. Dit hang nou verder van jouself af of jy so wil leef of nie. Besluit nou en omsluit die wonder van die lewe en jou onderneming. U ken almal Dr. Anton Rupert wat 'n reus in die sakewêreld geword het deur harde werk en ondernemerskap tot sy voordeel aangewend het en sodoende sy maatskappye tot wêreldklas laat groei het. So ek hoef nie vir julle daarvan te vertel nie, is geskiedenis wat almal ken. In sy boek Leaders on Leadership in 1967 voer hy aan dat die grootste behoefte van die toekoms is vir meer en beter leiers op alle terreine en strewes. Leiers wat die kennis, moed, oortuiging en menslike begrip sal hê om die probleem van 'n krimpende wêreld, vryer handel, die bevolkingsontploffing en die behoefte aan verbeterde lewensomstandighede vir almal die hoof te bied. Hierdie waarneming is tot vandag nog geldig vir die bestaande uitdagings in demokratiese Suid-Afrika. Die boek handel dan met die voorvereistes vir balans en effektiewe leierskap en daar's 'n lys van 17 goed. Ek sal net so 'n paar aanraak. Gesondheid, fisies en geestelik, met ander woorde om te balans hê. Gesonde lewensfilosofie, ja of nee is negatief heeltyd nie. 'n Saak, jy moet 'n saak hê, iets wat die moeite werd is, 'n leimotief, 'n gees van diensbaarheid, 'n gevoel van sending. Onbaatsigtigheid noem hulle, behandel in die boek. Optimistiese entoesiasme, en ja, jy moet nie vals optimisties wees nie. Ess-Jee kan ons meer daarvan vertel, want daar's 'n skaal van waar dit nie meer natuurlik is nie en nie uit jou hart uitkom nie. Intelligensie en kennis, selfversekering, selfglo, dis wat ek nou bedoel het met jy kan nie te hoog op daai ding opgaan nie met selfvertroue en dan raak, dan is dit nie meer natuurlik nie. Geartikuleerdheid. Ja, ons moet leer om te praat. Want leiers, julle as sakeleiers moet kan praat en jy moet jouself goed kan oordra. Moed en dapperheid, wilskrag en doelgerigtheid, veerkragtigheid en buigsaamheid. Dis wat ons in Suid-Afrika heeltyd moet doen. Kreatiewe verbeelding en visionêre inisiatief. 'n Gebalanseerde oordeel, so dit help nie ons veroordeel en beoordeel elke situasie in hierdie land en alles wat ons op Facebook en in die nuus sien nie. Gebruik jou eie oordeel, pas dit toe. Begrip, organisering, delegering en vertroue. Ek hoef julle dit nie te vertel nie, julle is almal leiers. Beslistheid, belangrik. Karakter. En dan is daar 'n snaakse woord, 'n paragraaf wat hulle in die boek behandel, die generalis. Dis nie jy's nou meneer die generaal nie. Dit beteken jy's 'n all-rounder. Jy kan verskillende goed aanpak om jou besigheid te laat slaag. Jy
jy wag nie vir mense om vir jou dinge te doen nie, jy moet self ook weet hoe om dit te doen. Bestuur deur gerus die boek om te bepaal waar jy op die skaal van sukses is of wil wees. Die boek is uitdrukheid, maar ons kan planne maak vir afskrifte. Ek sluit af met die volgende gedagte oor intensiewe navorsing wat in die VSA bewys het dat hoe meer 'n rand of 'n dollar in 'n area of 'n gemeenskap roteer, hoe welvarender is so 'n gemeenskap. Die resultaat van die navorsing was dit roteer 20 keer in 'n welvarende gemeenskap, so hulle die geld se nommers seker neergeskryf en kyk waar kom hy oral op. 20 keer in 'n welvarende gemeenskap en 1 keer draai daai ding om in 'n minder welvaardige gemeenskap. Laat jou dink, nee. Dis hoekom ons met mekaar moet besigheid doen om dit te bevorder. Wat is daar nog? Jeez, ek het maar 'n lang speech geskryf hierso. Maar soos hulle in die taal van die vyand sê, dis nou die rooi taal, go figure. Dit beteken gaan werk dit uit. Want ek het nou 'n mond vol vir julle hier gegee en ek dink is 'n goeie stof tot nadenke. En ja, dit is omtrent my storie. Ek wil net 'n boodskap van hoop bring en vir julle sê die saakkamer is bewus van al hierdie wat sal ons sê komplikasies wat kan intree of wat gebeur met ons, maar ons is veerkragtig. Ons gaan voort. Baie dankie. Volgende aan die beurt sal wees Javon, ons gasheer van Conqueror. Ons gaan gou vir hom 'n geleentheid gee om vir ons meer te vertel van die amazing goed wat hulle hier doen. Dankie Hilde, vreeslik dankie. Ekskuusie julle, ek gaan sommer hier bo staan. Kan almal my duidelik hoor? Welkom. Dirk het 'n boodskap van hoop gebring. Ek bring 'n boodskap van dankbaarheid. Julle hier waar ek staan en ek wou juis hier bo kom staan het. Dis chok en blok. Chok en blok van ondersteuning. Vol van hoop. Besigheidsleiers. Wat ek voor my sien is Drakenstein. Wat ek voor my sien is die Drakenstein sakekamer. So die Engelsman sal sê I'm overwhelmed with gratefulness. Ek is so opgewonde om julle by ons te hê. Welkom by Conqueror Western Cape. As julle om julle kyk, sê julle verneem ons verkoop boswaans. Ons is wel Suid-Afrika se oudste boswaanvervaardiger van amper 40 jaar. Ons voer uit na lande soos Europa, Asië, Australië, Nieu-Seeland, Dubai. Maar ons hart lê in die Parel. Ek wil vir julle almal baie dankie sê dat julle vanoggend hier is om dit saam met ons te deel. Ek wil nie 'n lang praatjie hou nie. Want vanoggend wil ek nie maak net oor ons nie. We are hosting at our business, but we are here to network. We are here to make new friends. We are here to stand together, to talk, to put our minds together, and to decide what is the next step for Drakenstein. What is the next step for Paul? How do we take this community and build? That's a question we all ask ourselves. But in my opinion, I've got a short answer to that. Support local. Every single individual sitting here is a business owner or someone working for a company, someone that's passionate about something, someone that's putting their trusts, their family's future into a business. And that people goes a very long way, my friends. So, to give you a brief, but very brief background on what we do. Ladies and gentlemen, as I've mentioned, my friends, we do off-road campers, off-road trailers. But what we sell is something entirely different. We sell experiences. We sell memories. We sell family time. We sell quality time. We sell rest. We sell adventure. And in that package, well, we include an off-road camper. But what is important, and that's the message that I want to carry over. Dirk spoke about hope. I want to speak about experience. Do you remember having purchased something in the past where you were excited, where you walked and you couldn't wait, whether it was your first car, whether it was a new cell phone? It doesn't matter. There's an experience involved.
As business owners within the Drakenstein community, we need to keep on selling experiences. Your product will speak on its own behalf. Remember, when someone walks into your business, there's an experience. There's hope, there's excitement. And that is what we want to sell at Conqueror Western Cape. It is much more than just an off-road camper. That is something that we put our livelihoods in, but people, we are so passionate about experience. When you do business with someone in Drakenstein, you do business with real people. And when you are here, I welcome you. I welcome each and every single one of you. Become our friends. Shake our hands, learn our names, introduce yourselves. Because that is what we are here to do. The business will speak on its own behalf, but the people make the business. When you go back to your businesses today, go back inspired, go back fired up, appreciate your teams, appreciate your people, but most of all, appreciate your clients. The client's not always right, but the client makes their business. The team builds their business. And you as an owner or an entrepreneur, well, you fire up a business. Our attitudes need to remain positive. Drakenstein needs to be built, rebuild, continuously building. En as 'n business chamber, mense, ons lewe in 'n opgewonde tyd. Dankie vir elke liewe een van julle wat vanoggend hier by ons is. Hierdie week het ons gegons. Ons kon nie wag nie. And here we all are. Please, I'm going to cut my speech short because I would rather have 5 minutes networking with the lot of you than telling you about my business. Walk around, experience our business. My team is here. They are passionate, they are fired up, and they were waiting for you guys to arrive for a very, very long time. Thank you, Dirk, Hilde, for the amazing work in marketing and just going crazy and putting us on the map and the Drakenstein business chambers. It's incredible. The turnout speaks on its own behalf. You guys are part of the change that we are currently experiencing. Thank you for that. Thank you for my team. Last night was a late night. It was an early morning. Currently running on caffeine. That's why my eyes are so big. But guys, we are fueled by the passion of just serving you, meeting you, chatting to you, and just learning more about your business. Baie, baie dankie vir Lrernde Woord, vir die gebed vanoggend en vir die koffie wat hulle geborg het. Ons kerk. Dankie vir Lions of the Valley, 'n kerk reg langs ons. Prys die Here vir die invloed. Julle sit op al hulle stoele vanoggend. Ons het nie net een kerk nie, ons het 2 kerke wat hierdie deel gemaak het vanoggend. Put yourself where the Holy Spirit dwells and your business will prosper. Julle sal sien toe julle ingestap het in ons besigheid, is ons as for me and my house we will serve the Lord. Elke liewe dag julle, ons gaan nie hierdie 'n preek maak nie, sê ons vir onsself, Father, if 100 clients can come today, but only 2 are sent by you, let that too build my business. Want in Drakenstein doen ons besigheid op die regte manier. Wees geseënd, geniet julle self, as baie eetgoedjies, moenie dit ons mors nie. Dankie vir wie julle is, dankie dat julle hier is. Ons waardeer julle, ek sien uit om lekker saam te gesels. Dankie vir my ouers wat gekom het. Ons is almal geseënd. Ek waardeer julle, hê 'n lekker dag. Enjoy the Simondium Guild. There are businesses here, guys. We've got Painted Wolf, we've got a winery, we've got Soul Barrel, who won an award for the best beer in Africa. Right here in Simondium, made on this property. That's incredible. Support local. Take a walk around before you leave. Enjoy the experience. I thank you. If I've missed anybody or I didn't say all the appreciations and thanks and all those kind of things, guys, there's a long list. We'll thank you, each and every single one individually. May God bless each and every one of your businesses. Thank you for arriving, thank you for supporting local, and thank you for being here. Have a wonderful day. Dankie Javon vir die geleentheid. Ek dink julle sal met my saamstem dat dis amazing om sulke besigheidseienaars in ons midde te hê.
En ons kan net leer by jou. Ek meen, jy is so passievol oor jou nuwe besigheid en dit mag dalk vir ons 'n ou besigheid wees, maar dit is tog vir jou iets nuut daar van die Valiland, Gauteng af. Ons verwelkom jou in ons harte en ons dorp is oop vir julle en ons wil regtig besigheid doen met Conqueror. Dis 'n eer om hier te kan wees vandag. Ons het ook ons life coach in ons midde, Ess-Jee Rautenbach, en hy gaan gou so 'n bietjie met ons gesels. En dan voor ek vergeet, wil ek net so vinnig vir die manne met die geskenksakke ook bedank. Solution for Africa, Niels. Dankie vir jou en jou span wat vir elkeen van hierdie lede vandag 'n sak geskenk het met 'n geskenkie in. So julle kan dit huis toe neem, dis vir julle. En dan gee ek oor aan Ess-Jee. Baie dankie Hilde. Ek dink kom ons almal staan net 'n bietjie op. Ek dink ons is nou klaar 'n bietjie. Hulle sê ons kan actually net 20 minute luister. So ons gaan vandag bietjie, ek waarsku julle nou al, ons gaan bietjie, julle gaan julle comfort zone bietjie vandag beweeg, nee? So staan bietjie op, weer draai 'n bietjie, dat julle kan wakker, want ek kort julle wakker, kort julle wakker, groet sommer die persoon langs jou, dis nou, voel my soos 'n kerkdiens vanoggend, nee? Ek weet nou, soos ons gesê het, jy weet, ons almal is familie, en jy weet, help nie ons is almal styf en goed en alles, jy weet, soos goed ons mekaar net lekker handskit en, julle kan weer lekker sit. Julle, my naam is Ess-Jee Rautenbach, van julle wat my nie ken nie, ek is life coach in die Parel, en my praktijksnaam is Pieter Louis Potgieter. So ek gaan bietjie vandag met julle gesels oor mental health, en ek dink baie keer, jy weet, dis iets wat ons nie besef dis belangrik nie, jy weet, soos, ons oefen baie, en ons doen al die goed, maar ons besef nie altyd dat, jy weet, jy moet na jouself kyk, veral julle almal wat hier is, julle het baie druk op julleself, jy het julle eie besighede, en al die goed, en dis belangrik, jy weet, as jy nie na jouself kyk nie, jy weet, dit beïnvloed al die ander aspekte van jou, so eers dit gou vinnig. Ek weet nie, ek vra my altyd die vraag, ek weet nie hoe baie van julle weet wat 'n life coach is nie, ek weet ons Suid-Afrikaanse kultuur is nog baie nuut, en begin bietjie optel. So heel eerste, wat doen 'n life coach? Ek het probeer vir julle prakties iets te wys, presies wat is dit, min of meer wat 'n life coach doen. So heel eerste, ek dink Dirk het dit gemention en Hilde daarvan gepraat van work-life balance. Ek dink dit is baie belangrik, ek dink veral waar almal waar julle is, jy weet, ek is ook so, ek sê aanhou tinker aan my besigheid, selfs na ure, en dis nie goed nie. Jy weet, ons moet op 'n plek kom, waar ons boundaries in plek sit, en net, jy weet, ook goed doen wat lekker is, persoonlike goed ook doen. So, ek help baie met die work-life balance. Ek love hierdie ding, break free van limiting beliefs. Jy weet, ek praat baie daaroor, dit is letterlik ons almal iets wat ons glo van onsself. Jy weet, wat ons self baie beperk. So, is belangrik om dit ook aan te spreek. Dan strategie. Jy weet, ek sê altyd, het is goed om 'n vreemdeling van buite af te kry, jy weet, om bietjie te chat, en weet, ek sien 'n ander vision of 'n ander dimensie wat jy nie self sien nie, en ek help jou om saam 'n strategie uit te werk. Dan accountability, ek dink, jy weet, baie keer accountability, die woord accountability, baie negatiewe konnektasie, en dis nie negatief nie, jy weet, dis soos, jy weet, ek is 'n goeie cheerleader ook, jy weet, so, dis deel van die accountability, jy weet, is om doele te stel en goed, en ek hou accountable vir daai goed, En dan natuurlik ook self-awareness. Ek het so 2 weke terug by Ross en hulle juist ons bietjie gechat oor dit. En dis baie belangrik, want wanneer jy begin agterkom, self-knowledge en alles, ek kry self-awareness, dan maak jy ook beter besluite. So ek kan letterlik vir elkeen van hulle baie lank gesels, maar ek bietjie gedruk vir tyd vandag, so ek gaan nie. Vinnig my visie, my visie op dit wat Pieter Louis bedien of die gemeenskap bedien. Is 3 pilare, natuurlik, ek ondersteun nou baie kerke waar kan, ook weeg ook baie tussen kerke, natuurlik skole, daar vir die kinders en goed ook, en natuurlik ook besighede, want dis tog ons 3 pilare van ons gemeenskap, is ons kerke, ons skole en ons besighede, en weet, daar's baie probleme en goed daar wat ons deesdae mee deel mee wat nie aangespreek word, so dis net die lank en die kort van die 3 pilare wat ek het. Cool julle, ons gaan vandag bietjie gesels oor mental health in your business, en ek dink dis baie belangrik, is 'n baie belangrike onderwerp, en ek dink baie min van ons besef, ek dink veral na COVID, jy weet,
soos ons, ek weet nie of julle ook so is, maar almal sê hulle is besig, nê? Ons almal praat en sê en weet, ek weet julle geluister het, dis soos, yes, ek's besig. En dis juist dit. Ek dink net na COVID het alles net vinniger geraak. Okay. So wanneer dit met mental health besigheid kom, is dit baie belangrik dat ons kyk na die volgende goed en dis wat ek vandag gaan aanraak. Daar's baie druk op jou mental well-being. Leading to stress, depression en burn-out. Jy weet, en ek dink die goed is goed dat ons nie altyd oor gesels en praat nie, veral uit met die konsep van besigheid nie. Slaap, ek vra altyd, ek weet julle het mal gehoor by sakekamer, ek weet slaap is baie belangrik. As ek dit weer kan vra, hoeveel van julle het, ek weet, nou julle het min geslaap gisterand, so julle is verskoon, maar hoeveel van julle het 7 ure slaap gehad gisterand? Wie het 7 ure? Ten minste, okay. So sien julle, dit is belangrik. Weet, slaap is so belangrik, die wysheid verstaan, want ons kan nie afskakel nie, ons is almal so besig. So, okay, so it's crucial for business owners to prioritize their mental health in order to maintain a healthy work life, balance and ensure the long-term success of a business. Ek gebruik altyd analogie van 'n astronaut, as 'n mens nie reg is en weet nie na jouself kyk, hoe gaan jy jou besigheid kan bestuur? Want dit vloei tog na alle aspekte. Wat ek gewoonlik my kliënte doen is die life domains, en as wat paar van die domeins af is, dan beïnvloed alle aspekte van jou lewe, spesifiek jou besigheid, en dit bou op. Jy weet, ek weet as julle foon, ek dink ons foon, ek weet lank julle foon is 'n battery hou nie, maar ek met my foon se amper weer charge. Dit hou min, want ons is so aan die gang op ons fone, ons skakel nooit af nie. Hoeveel van julle as julle opstaan in die oggend raak aan jou foon? Dis die eerste ding. Kom ons kyk gou. As hy confessions, die pastoor is hier by julle, né? Gaan nou vir hulle inroep. So ja, sien, so dis belangrik. Weet, doen nie iets anders. Jy weet, ons gaan nou 'n bietjie inkom. Hilda gaan ook op die einde bietjie iets speel van juist wat ons selfcare en goed, en ek gaan baie bietjie chat ook vandag oor selfcare. So so hoeveel van julle voel partykeer soos hierdie mense wat hier op die prentjie is? Jy weet, ek voel baie keer so, jy weet, en ek dink dit is wat ek julle ons kan regs, of julle kan sien nie, maar ja, dit is, ek dink baie van ons wat ons eie besigheid het, dit is so, nee, of jy nou, dit sit baie druk op jouself. Okay, so when business owners prioritize their mental health, they are better equipped to. So wat, as ek beter na myself kyk, my mental health, wat is die effek daarvan? Jy weet, ek sê altyd, dis great om met die praatjies te hê en die seminar goed, maar ek is baie vir application. Jy weet, en ek wil graag dat julle vandag kyk en dit toepas. Dis om ek soos letterlik tools vir julle vandag gee wat julle kan gebruik vandag al. Julle kan miskien vir Hilda van my vra as julle dit wil hê, kan ek PDF vir julle stuur as jy na die tyd kyk. En ek weet baie keer mense hoor net bietjie. Jy weet, so jy weet mense dink al klaar wat gaan ek vanmiddag eet, wat gaan ek hierna doen. So kyk maar net vir die paar, ek gaan kyk om so 20 minute te wees. Net om bietjie iets in te vat. Okay. So jy gaan beter besluite kan neem, want hoekom? Dit is soos jou foon. Jy weet as jou RAM heeltyd vol is, jou foon hy sny uit. Dit doen net die nodige. So wanneer jy na jouself kyk, jy maak meer RAM in jou kop los, met ander woorde jy kan baie beter besluite neem. Jy hanteer stres baie beter. Kyk, ons almal het stres. Jy weet, dis maar net weer eens die application van jou stres. Hoe beheer ek my stres? Okay, en ek dink dis baie belangrik as besigheidsowners om dit te hê. Okay. Maintain a positive relationship with employees, baie belangrik. Ek weet baie keer ek het baie lank by Vision Active gewerk, was bestuurder daarso. En ek het 'n CGM gehad, jy weet as hy in 'n slegte by is, dan voel ek dit want ek was 'n operasionele bestuurder daar. Jy weet en dis onnodig baie keer ons wil nie, maar ons haal dit uit op ons mense. Ons frustrasies. En dan altyd, ek dink Dirk het ook mention gemaak om 'n positiewe relationship with clients. Baie belangrik. Jy weet, dis altyd goed om daai aspekte in jou besigheid te hê. Okay. So coping with stress. Stress is an inevitable part of running a business, but it is important to find healthy ways to cope with it. Okay, soos ek gesê het, ons gaan stres, julle gaan stres, ons gaan stres hê. Hoe gaan ons hanteer? Okay, so ek gaan vir julle gou 'n paar handles gee van hoe hanteer ek my stres nou al in my besigheid as ek daar is. Okay. Ek het hierdie 3 gears hier gesit, eintlik 4 gears. Maar eerstens, julle gaan baie die woord hoor en ek dink julle wat al van my gehoor het, ek praat baie, ek's baie groot advocate van self-care. Baie belangrik. Jy weet, ek sê self-care is nie altyd waar jy nou met 'n masker gaan sit nie. Jy weet, my vrou die week vir my gelag want ek het goed onder my oë gesit. Jy weet, toe lê ek in die bed, jy weet sy's daar nie, so 'n groot geskrik dat ek 'n masker aangehad het.
So jy weet ouens, ons kan maskers dra. Jy weet dis okay. Jy weet om eendag iets, ek het 'n kliënt ook gesê een van sy goed wat hy doen is hy lê met 'n bier in die bad. Jy weet, jy kan innoverend wees. So doen wat vir jou werk. Jy weet kry soos 'n exercise iets wat vir jou lekker is, meditasie, enige iets, ek weet visvang. Jy weet ek wil nie sê golf speel nie want jy weet ons is altyd moeilik om die golf speel. So iets wat vir jou werk. Ek soek 'n groot gamer. So dis dit vir my ook werk. So weet kry dit wat vir jou werk en pas dit toe. Dit is nie dat mens swak is of ietsie, dis goed om dit in jou lewe in te sit. Okay, delegate tasks. Baie belangrik, toe ek op manager paar jaar terug was, is so belangrik om te delegeer. Ek weet nie van julle is jy weet om die persoon te bestuur. En baie keer ons voel ons trust nie die mense so baie nie. Dan doen ons sit sommer al die werk op. Jy weet ek het 'n bestuurder nou so 2 weke terug vir my gehad. Hy's uitgebrand. Hoekom? Want hy trust nie sy employees nie. Hy doen hulle werk ook. So weet toe hy nou meer begin release en die employees meer inkoop, het dit beter gewees vir hulle en die company. Okay, so om te delegeer is nie 'n swakheid nie, dis eintlik net slim bestuur. Dan ek love hierdie woord boundaries, né? Ons kan actually boundaries hê in besigheid. Okay. So baie belangrik om boundaries in te sit weer eens werk en persoonlike lewe. Ek weet veral as jy eie besigheid het, ek en Ilde het ook baie daar gechat, is juis hoekom mens weet nie waar die lyne is nie. Okay, so as jy al die lyne kan trek, okay, ek werk dit tot 5:00 of ek werk tot 6:00, wat ook al, dis great. Maar om daai boundaries in plek te hê. Ek en as jy nog van die huis af werk, is nog soveel, na COVID, baie van ons werk van die huis af. En dis belangrik om daai boundaries in plek te hê. Okay, want anders mens skakel net nooit af nie. Okay, en dan natuurlik baie belangrik om support te hê, jy weet, om regte support, om vriende, familie, en mense soos ek of terapeute, ons almal is daar om julle te support. Jy weet, ons is 'n plek waar mense hoef nie alleen hier te gaan nie. Dis hoekom ek dink die sakekamer is, ons hier is, almal is om mekaar te ondersteun. Ek dink dis juist wat goed is van hierdie netwerksgeleenthede, om te hoor, waar is jy, hoe kan ek help, hoe kan ek jou ondersteun, en vir mekaar daar te wees vir mekaar, okay. So, okay, dan, jy wil sal sien is fases, nee? So die een gaan die ander een toe, want as jy na die een kant kyk, dan gaan dit loop in die ander ding. En ek sê altyd, depression is amper die silent killer in ons gemeenskappe. So dit kan 'n baie silent struggle. Ek dink, weet jy, van die wat baie keer as jy eie besigheid, weet ons, vir ons mans ook, het baie trots, jy weet, en ons wil amper soos, ek weet, my pa het lank sy besig gehad, en ek dink ons is okay, maar dit is nie okay nie, jy weet, hy het met baie stress en goed gedeel. Jy weet, baie keer sit ons in die front op dat ons okay is, net laat ons okay voel met ons familie en ons werk, mense wat so vir ons werk, maar dit is nie altyd so 'n goeie ding nie. As my feel the need to put on a brave face and maintain a positive image for the employees and clients. Okay, so kom ons kyk, hoe kan ons bietjie depressie hanteer? Here are some steps that can be taken. Okay, julle weer baie belangrik, om 'n support network te stel. Ek weet, Pieter Louis is ook 'n baie goeie vriend van my, en ek en hy het al gepraat van die belangrikheid van community. Jy weet, as jy miskien 'n kerk is nie, is net belangrik, jy kan jy ook sien as 'n gemeenskap, né? Om deel te wees in 'n gemeenskap om jou te ondersteun, is baie belangrik om nie alleen die challenges van die lewe deur te gaan nie. Okay. Dan volgende, weer eens, dis as jy kom weet, weer eens practice self-care, lê met daai bier in die bad. Okay. Start to move. Movement is movement. Ek sê dit altyd, jy weet, al doen jy 'n plank, ek wou vanoggend dat julle so 'n stukkie gaan hardloop het, sê ek sal maar nou julle genadig wees, of ons almal 'n plank challenge vanoggend gedoen het, maar weet enige iets, jy weet enige iets beweeg, begin net te stap, jy weet al is dit 'n mens bietjie sit-ups doen, of met jou hond gaan stap, weet, movement is so goed vir jou mental health, weet, en ek dink baie keer sê, maar ek het nie tyd nie, ek kry nie tyd, jy weet, dit is soos, jy weet, ons almal het nie tyd nie, maar maak tog tyd vir dit wat vir jou belangrik is, so, al is net 5 minute, movement is baie goed. Ek het 'n kliënt wat letterlik sy doen sulke yoga bewegings op 'n stoel, jy weet. Net dat sy beweeg haar hande of haar arms, so dit begin daar. Okay. Dan om die recognize the signs, be aware of the symptoms of depression. So wat is paar van die simptome? Miskien sit julle hier vandag en is deel van julle self-awareness sessie vanoggend. Baie, hulle altyd sad, né? Loss of interest, a change of appetite and sleep patterns. Weet, dis basies alle tekens is daarvan. Jy weet, jy kan net voel, jy is nie jouself. Ek weet, baie keer vir my kliënte sê, hulle voel, hulle sien hulle self van die buitekant, hulle voel soos 'n zombie. Okay, so dis juist die tekens van dit, want as ons nie gaan kyk na dit nie, dan lei dit tot burn-out, en jy sal sien, burn-out is baie vinnig. Jy weet,
sien die simptome, dis amper soos as jy op die N1 ry en jy sien jou kar se liggie gaan aan en jy doen niets daaraan nie. Dis basies wat dit is. En selfs as jy dink ons is almal ons kar op 1 of 2 in ons kar ry, ek meen hoe lank gaan dit hou voordat dit gaan begin seize. Okay, dis dieselfde met ons selfbewustheid en ons mental health. Okay, natuurlik as jy op 'n plek kom wat jy voel alles is uit beheer uit en jy voel jy verloor beheer, is om natuurlik dan 'n mental health professional te kry om in te kry. En weens ouens gaan sê baie keer in ons Afrikaanse kultuur, jy weet, voel ons is 'n swakheid om iemand te gaan sien. Dit is nie, dis actually maturity. Dis eintlik mature. Jy weet dat 'n mens besef het ek kan nie self dit doen nie. Kom ek reik uit dat iemand my kan help. Okay. Wie eens, wat is burnout? Hoe baie van julle weet wat burnout is? Wie van julle al burnout experience? Is enige iemand daar agter? Hierso. Okay. So as jy nie die besluite nul gemaak vir jouself nie, vra vir die ouetjies wat al dit is, jou liggaam gaan dit vir jou doen. Okay. So is beter om self te besluit, ek moet na myself kyk en ek moet bietjie relax, ek moet bietjie terugstaan as wat my liggaam self uitsny, want ek meen dit is glad nie, ek kan vels vir julle sê, dis nie 'n lekker plek om te wees nie. Okay. So burnout, wat is burnout? Dis 'n fisiese, emosionele en 'n mental exhaustion caused by excessive and prolonged stress. So dis letterlik, dis as sien die een loop die ander een. Die stres hou aan en aan, ons kyk nie na die stres nie. Okay, en dis wat gewoonlik gebeur as ons dit toelaat en nie kyk na ons well-being nie. Okay. Ek is al 'n bietjie klein, maar ek sal sommer vir julle hê, so wat is hier 'n paar goed wat julle kan doen om nou al te kyk. Miskien het party van julle nou al simptome wat julle voel van burnout. Dit is nog nie laat nie. Julle kan vandag al besluite maak om dit te verbeter. Jy weet, so die heel eerste een om heeltyd breaks te vat is baie belangrik. Ek is baie weird, ek drink heuning in my koffie. Okay. So die hele pel by coffee shops weet Ess-Jee drink heuning by sy koffie. So ek elke dag gaan ek na 'n ander coffee shop toe net om bietjie uit te kom, weet net om bietjie op te breek. En elkeen van julle is in 'n ander rol of is in 'n ander werk. So is belangrik om julle goed in te bou met julle daaglikse werk. Okay, om te kyk, baie keer ek met die arboretum is so mooi. Ek weet nie wie van julle was in die arboretum nou lately gewees. Ek meen, is baie mooi nou daar. Hulle het nuwe bome geplant, hulle het paadjies gelê. So as julle, miskien is dit 'n huiswerk wat ek vir julle kan gee. 'n arboretum te gaan stap. Okay, net 'n bietjie uit te kom. Practice time management, baie belangrik om dit in te sit, so prioritize tasks and set realistic deadlines to avoid feelings of overwhelmed. So dis ook baie belangrik. Ek ook, jy weet, vir my kliënte ook sê is, jy weet, doen altyd take doen met eerste deadline. Jy weet wat belangrik is. Baie keer is ons altyd goed met dit nie. Ek sal nou kom met die breinprofiele, maar jou linkerbrein ouens is baie beter met die as jou regterbrein ouens. Jy weet, dis ding wat ek moes aangeleer het, maar dit vat net druk van jouself af. Ek het 'n ander vriendin ook, sy is verskriklike lysie mense, sy sit amper soos 5 tot 10 goed per dag op haar lysie, en dan kom sy by dit uit, en dan is sy sommer overwhelmed die volgende dag. So, sit minder en doen dit, en dan kan jy meer bysit as jy by dit gekom het. Okay. Dan, weer eens, om tasks te delegate, baie belangrik, om dinge minder te maak, om te kyk, en ook, jy weet, as jy employees kan equip, ek weet, dit is baie goed om mense tasks te gee, en jy ontwikkel ook hulle van daar af. Okay. Dan, hier kom het weer, engage in self-care, weer eens, baie belangrik, exercise, hobbies, spending time with loved ones, en dan natuurlijk weer, as jy op 'n plek kom wat jy voel, ek weet nie wat ek doen nie, ek weet nie hoe om te doen, waar begin ek? Dis mense soos ek en ander terapeute wat jy kan inroep. Okay. Dan, gevinne die conclusion, so ja, so om na jouself te kyk is baie belangrik, want dit beïnvloed letterlik elke liewe aspek van jou lewe. Ek weet, dis nie net werk jy moet weet, ek meen as jy moeg is en jy voel uitgetap, ek meen jy het nie plek vir jou familie nie, jy het nie vir jou man of jou vrou, jou kinders, familie, by vriende. Jy weet, as jou wheel balance uit is, dit beïnvloed letterlik alles. En gewoonlik as ek met die ouens begin, by my begin ek juist met die life wheel en ek begin met die life balance. Want ons kom dadelik agter, waar lê jy? En as jy sien waar vir persentasie van die dag gaan na wat, julle, dit is skokwekkend. Want ek dink gou daaraan, ons almal het net soveel energie per dag. So as ek 5% spandeer aan daai en ek is 20% my phone wat, jy weet, op die ou einde het jy, as jy aankom, het jy nie meer tyd vir die goed wat belangrik is nie. Okay, so balans is baie belangrik. So by implementing strategies to cope with stress, seeking help for depression and preventing burnout, business owners can create a healthier work environment and achieve better work-life and balance. So, weet, ek kan nou baie lank hieroor praat alles, maar so belangrik dat ons hierdie goed in plek het, want dan gaan jy net beter balans hê.
Dis beter balans het, jy's meer beheer, jy's meer gelukkiger en dan voel jy nie soos 'n zombie as jy elke dag opstaan nie. Hoeveel van julle staan op die oggend en voel julle moeg? Hoeveel van julle kan ek gou weer hande kry? Onthou ek gaan pastore inroep, né? Okay, so cool, verstaan julle, so dis 'n ding, dis slaaf jou teken, ek moet iets doen. Okay, want dit beslaaf jou teken dat ek moet kyk na my mental health. Okay. So natuurlik, addisioneel as jy support nodig het, wat kan jy altyd vir my, as ek sê ek het 'n baie goeie cheerleader, ek kan vir my kliënte wat ook hier sit, weet, ek is daar vir julle te ondersteun en ek help waar kan ook. En dan gou vinnig, né, 'n paar van die dienste, wat kan ek vir die besighede doen? Natuurlik, soos ek gesê het, life coaching sessies wat ek vir julle kan aanbied. MBI breinprofiele baie goed. Dit is iets baie net julle kan laat weet, kan ek 'n link uitstuur. Baie goed om jou beter te verstaan, jou kliënt beter te verstaan. En goed, dis altyd goed om hierdie tools toe te pas, veral in besigheid. Want jy verstaan jou kliënte beter, jy verstaan jouself beter en jy verstaan jou customers almal ook beter. So is baie goed om hierdie tipe van goed te doen. Want jy weet presies wat hulle dink en hulle thinking preferences is. Dan ek is groot voorstander van AI. Ek gaan vinnig ook van dit verduidelik. AI chatbot, dit is letterlik 'n ouetjie wat op jou webwerf kom. Jy programmeer hom soos jy hom wil hê en hy gesels met jou mense. Dis amazing die tegnologie. En dit is net amazing want jy letterlik iemand wat 24/7 op jou webwerf sit en hulle doen alles vir jou. Hulle is verskriklik slim. Ook is niks scary wat jy goed van deesdae kan doen. Okay? En natuurlik business talks en training kan ek ook vir jou doen as daar behoefte is. Okay. Okay, ek gaan julle los met die. Dit is so, ek dink dit is so 3-4 minute motivational. Dis net dat julle ook net sit en invat, né? Ek dink baie keer die jaar begin ons almal is negatief. Ek dink dit ook gesê van ons weet, ons is baie keer voel ons negatief, ons dink ons negatief self-talk. En dis seker tipe goed wat ons kan kyk en doen. Wat vir ons kan motiveer en net vir ons beplek waar ons meer positief is, né? Ek gaan nou 'n bietjie new age klink hier, die pastore gaan nou weer met my kwaai wees hierso, maar jy weet dit wat jy uitstraal is wat na jou toe kom. Jy weet soos ek meer positief gaan wees, maak nie saak om omstandighede is nie, dan gaan my omgewing begin verander. So mag dit miskien die eerste stap is vir julle vir 2024, miskien dat jy 2024 nie so goed begin nie, maar laat vandag 'n begin van 'n nuwe tyd vir jou wees. Okay, waar jy op 'n plek kom waar jy meer positief is en meer, ek het nou nie iets ingesit van die dankbaarheid nie, maar begin kyk wat het jy, weet, wat kan ek dankbaar wees voor? Okay, en ja, so dit is so 3-4 minute en dan, dan sal ek nou groet. They said I'd never get to this point. But here I stand. They warned that success is unlikely, that victory is improbable, and maybe so. But if this was for everyone, I wouldn't want it. They pointed to their own limitations and proclaimed them to be mine. But that's the thing about limits. They'll exist wherever you place them, and I have placed mine behind me. See, human beings make things unnecessarily complicated. Instead of drawing a direct line from point A to point B, we create 100 reasons why it's too hard, too tough. We construct distractions. There is no hard, there is no easy. There is a goal, the price that must be paid, and the eyes observing from a distance, wondering just maybe if they could do the same. The saying goes that a wolf need not concern himself with the opinions of sheep, that those who watch and admire are often the first to throw stones, to criticize, to condemn. But listening to them contradicts the very thing that gives the wolf its power, its strength. His ascent is threatening, not because he is like everyone else, but because he dares to be different. There will be a point when the mountains tower over you, the oceans obstruct your way, and the masses tell you no. Perfect.
right now is not a decision that involves debate. This is no democracy. This is a promise unfolding before your very eyes. This is truth, the new reality. It's about embracing what makes you different, not hiding from it. I'm fighting for separation, walking into what most avoid in pursuit of a return that most can only dream of. And as far as I'm concerned, you can either do the same or spend your life criticizing and wishing that you did. Sheep stay within the confines of what they know, angry at those who left, who wanted more, yet angrier at themselves for staying right where they are. This is all we get. One rodeo, one opportunity. So before you make your next move, look hard at your reflection and ask yourself, are you a wolf or a sheep? Live accordingly. As hy, dankie julle. So vra hulle self, is jy 'n wolf of 'n skaap? Okay, ek los met daai gedagte. Dankie julle. Baie dankie Ess-Jee en ek stem 100% saam, ons almal het 'n liefde. My liefde is natuurlik om my skoene op 'n Vrydagmiddag uit te trek en op gras te gaan loop. Daai gevoel van gras en die dankbaarheid dat ons gras het en vars lug om in te asem en net die gawes wat ons elke dag het, wat ons die kleine goedjies net kan waardeer, wat ons al klaar het tot ons beskikking. Ek gaan volgende aan die woord gee vir John Loubser van Seartec om vir ons 'n bietjie van hulle besigheid te vertel. Goeiemôre, geseënde jaar vir julle almal wat voor lê. Meeste van die goed wat ek vandag gaan bespreek is Engelse terminologie, so verskoon dit, ek is Afrikaans. Maar dis die beste manier om dit uit te druk. Jy weet, ek dink die een ding in die lewe wat COVID ons wel geleer het, is dat verandering is konstant en dat niemand noodwendig there's no discrimination in life, generally speaking. Change is constant. En ek dink is met daai uitkyk op die lewe, en nie as gevolg van COVID nie, wat ons besigheidsplan totaal en al verander het. Ons het, soos Ess-Jee daar sê, die wolfstelling in die mark gemaak, en iets gedoen wat heeltemal teen markrigting is. En ons fokus is absoluut totaal en al om op ons kliënte te fokus, en wat belangrik is vir ons kliënte, en ek sal nou vir julle verduidelik hoekom ek so sê. So, vandag, ek het nou nie 'n aspirational product soos 'n karavaan wat jy kan promote nie. Skus tog, ek het self een en ek dink dit is almal wil gaan kamp op 'n Vrydag, lyk dit vir my, so dit is 'n goeie trekpleister. En Seartec is 'n maatskappy wat langer as 50 jaar oud is. Dit is seker een van die oudste elektroniese maatskappye in Suid-Afrika. Die oorspronklike invoerder vir die Sharp calculator wat almal ken. En net as 'n interessantheid, jy weet, Sharp was die maatskappy wat die pensel, die outomatiese potlood ontwikkel het in die wêreld, en dis waar die naam Sharp vandaan kom. Baie diverse maatskappye, en ek is nie hier om vir Sharp te promote nie, maar ek is net om vir julle basies te vertel. So, Seartec is hoofsaaklik 'n maatskappy wat toerusting verhuur, is 'n asset leasing company. So vir mense wat nie noodwendig die produk wil kapitaliseer nie, ons verhuur produkte, en dan kan hulle op ander dele van hulle besigheid fokus. Huidiglik vandag is ek hier om met julle te praat hoofsaaklik oor een produk, en dit is 'n fotokopieerder, ja. Daar is honderde van daai maatskappye daar buite, en almal van ons probeer 'n deel van die mark kry, maar ek dink wat ons bring is iets heeltemal anders. Ons fokus is nie noodwendig op, is dit 'n Sharp, is dit 'n Canon, is dit 'n HP, is dit 'n Konica Minolta, is dit 'n Epson, of wat presies praat jy nou van, wat wil jy, want almal vandag, party mense hou van 'n iPad, ander wil is happy om 'n Android produk te hê. So, laat ek net gekyk of ek hierdie ding in die gang kan kry. So ek dink, na 50 jaar van ondervinding in die industrie, het ons gesien wat verkeerd is in die industrie. Dis glad nie gekliënte gefokus nie. En ek gaan dit nou 'n bold statement maak. Dit is baie waar. Jy weet, jy teken 'n 60 maande kontrak, en as jy dit klaar geteken het, is dit forbidden until one of us kill each other, en alles wat daarmee saamgaan.
want die ding werk nie. En ek dink almal van ons het iewerste daar in ons lewe al hierdie produk ontnoem, sy naam is Bob, want hy jam die hele tyd. Die ding wil net nooit werk nie. So Seartec is 'n nasionale maatskappy. Ons is landwyd. Ek is self van die Parel, ek bly al van 1990 af hierso, nie gebore nie, maar bly daarom van 1990 af hierso. En ons het 'n jaar terug begin en om op hierdie area te fokus, want ons sien dit is 'n groot groei area. Ons het takke in al die hoofmetros en dan diensagente in die kleiner dorpies. So my span hierso, Adrian is die Weskaapse takbestuurder. En dan Liesel is about 7 dae oud. Maar en ek wil net vir die sakekamer sê, jy weet, ons het danksy julle ons vloot verdubbel in die area in die laaste jaar. Nasionaal het ons 17% gegroei terwyl die mark 27% gekrimp het. Yeah. And I think if you do things with integrity and with the right reasons and the right intent, you always, maybe not immediately, but in a period of time, you will see the right result. En is op daai punt wat ek wil sê is, jy weet, as jy 'n 60 maande fotokopieer kontrak teken, is jy vas. Dis bottom line. Daar's geen uit nie. En ek het gedink vandag wil ek dit anders doen want baie van julle het dit al gesien maar ek wil die PowerPoint vandag kort hou en ek wil fokus op 'n paar interaktiewe vrae. Die eerste vraag wat ek wil hê en daar is 'n prys. Adrian, wat is die eerste prys nou weer? Okay, so ons gee 'n klein bietjie terug. Nou catch, antwoord net die vraag. Okay? Jy hoef nie een van ons kopieerders te neem, ek gee glad nie om daaroor nie. As jy 'n 60 maande kontrak teken vir 5 jaar, wel 5 jaar 60 maande en die ding eskaleer 15% elke jaar. Hoeveel meer betaal jy vir daai kontrak? Eerste persoon. Aan die einde van 5 jaar. Naby. Skus tog? Derde meer. Hoop ek, ja. Nog iemand? 75%? 25? 100? Stop. Okay. Jy is die naaste meneer. Jy betaal basies 70% meer vir daai kontrak na 5 jaar. So wat die industrie doen, hulle kom en lê 'n kopieerder kontrak voor jou neer. Wat baie goed lyk op papier tot jy die fynskrif in die kontrak lees. Die kontrak is min of meer 6 blaaie lank, 'n font wat jy nie kan lees nie. En ek dink dit is waar die probleem is want ons moet nou almal 'n bietjie lei. Right, so ons lees nie die ding behoorlik nie. So die kontrak is R2000 'n maand en voordat jy jouself kom sien, betaal jy 70% meer na 5 jaar. Seartec se rentals is 30 dae. Jy hier daai fotokopieerder van maand tot maand. Jy hou dit so lank as jy dit wil hê. As jy dit wil hê, nie gee jy dit terug. As jy nie gelukkig is met die diens nie, gee jy dit terug. Okay? As jou besigheid groei, kan jy 'n groter een kry. Ons het nie pinkes nie. Okay, ek kan nie help daarmee nie. Okay. Maar ons is regtig die mees fleksibelste. Ons is die pionier in Suid-Afrika van fotokopieer rentals. En nou kan jy sê, nou maar, okay, is dit nou nuwe of tweedehandse goed? Okay, so ons diens hulle, né? So as jy eiwes toe gaan kry, mos nou elke slag 'n nuwe kar. Ek dink nie so nie. Okay, ek was gelukkig laas week, maar jy kry nie. Is it fit for purpose? Most definitely. Does it serve the purpose? Ja. Betaal jy meer vir hierdie flexibility as wat jy sou betaal het by 'n 60 maande kontrak? Definitief nie. So dit is eerlike waarde. Die brands wat ons hoofsaaklik promote is Kaiser, is die top A4 mono masjien in die wêreld. Lexmark is 'n baie groot brand in Amerika veral. Sharp is eeue oud. En Epson bring iets nuut na die tafel toe wat ek vir julle nou 'n bietjie meer sal vertel. Want ek wil ook 'n bietjie opvoeding gee oor wat is goed en sleg van fotokopieerders.
So Epson het 'n baie wye reeks van produkte en ek wil dit net wys voordat ons almal dink, jy weet. Dit is ons praat oor fotokopieerders. Dis die wêreld se grootste projekteringsmaatskappy. Dis die maatskappy wat die grootste inkjets vervaardig. Hulle vervaardig print inkjet heads vir Mamaki, vir Canon, vir ander maatskappye. Dis Epson heads wat binne in daai masjiene is. So I rented a copy and this happened to me. I needed a faster one and I was told that I have 36 months left on my existing contract. My business struggled a bit and I wanted to downscale and reduce cost. Operational requirements changed. I digitized my workflow, big on the agenda today. Everybody talk about a paperless society. The reality is the whole world is printing more. Print volumes is up 2% internationally. So yes, digitization is there, but the population is growing, so it's not like it's the end of a paperless world. And some professions absolutely do require the physical proof because of cyber attacks and cyber security and other related issues that they are facing. I upgraded my IT systems and the business need difficult technological solutions, but my copier couldn't cope with it. It didn't want to talk to the new firmware, to the new software that you have available. I relocated my business to another city and I'm still stuck in this contract. I was grossly unhappy and I'm trying to keep negative advertising to a limit, okay? But there's somewhere in life that there's things that everybody is unhappy with. Whether it is connectivity, and I'm not mentioning names, whether it is a banking provider, and I'm not mentioning names, or a copier provider, or anybody else that provides a service. Just the service industry generally have struggles with keeping their customers satisfied. I'm happy to say that our loss rate on an analyzed basis is 1% of all of our fleet. Okay, so and that's our focus because we need to deserve your service, your business. So let's face it, you are stuck. There's no way out. It's really, if you want to change, you can't change. You know, with us, you really rent from 1 month to the next. There's no additional cost. 30-day notice, no hidden clauses. Our contract fits on one page in font that you can read. I do have to have a contract because if you lose it or damage it beyond the repair, you know, even if it's accidental, you know, the equipment need to be protected in one way or the other. We reward our customers for loyalty. Yes. Our rentals actually de-escalate every year. So the longer you stay, the less you pay. As simple as that. You know, if you take a 5%, if you compound a 10%, 15% increase, that's 75%, and you go in the opposite direction and you say, look, we de-escalate. So let's just say something as meager as 2.5% a year. You're actually paying 10% less off the 5 years. But if you compound that with the effects of inflation, it's probably closer to 30% less. Because even if you take just ordinary CPI inflation at 5%, it's a 20% compounded interest over the 5-year period. So on an equal basis, our pledge is to meet or beat any quote that is out there. It is a very disruptive strategy. Our competitors love us. We had to believe in what we're doing. We're at this for 5 years. And yeah, so let's say we don't fall in the sheep category. So I want to talk to you a bit about Epson today. Epson is not new in the world. It's a huge brand, a Japanese brand. And I really just want to educate you of the benefits of an Epson machine over anything else that's out there in the market. And no, I'm not working for Epson. The truth to be told, Epson is probably around 12% of our total sales because we believe in selling solutions that's fit for purpose of the individual. So Epson is not for everybody, but there's a place for it. So if you go through the laser inkjet print technology, I just need to get this pointer. Oops, that's the end of it, huh?
So inkjet versus laser technology. So the inkjet print process, and this is, ja, asseblief. My oula toets, as die enige oogkundige is hierso. Okay. So the inkjet versus the laser printing process. So when you have an inkjet machine, it receives a job, the paper passes through underneath the printing, and the page is out. 3 simple steps. It's a very important aspect, this, because it's about engineering a product for reliability and for sustainability. When you do a laser, and you know it, I'm not knocking any brand because I do 3 laser brands as well. Okay, so we have an objective view of the different technologies. You receive the job, you have to heat the fusel section, and that's why the pages is hot, up to about 200 degrees. Then you have to create on the photoreceptor drum the image, give it laser exposure, it goes through a developing stage, the toner transfer, it fuses, and then the page comes up. You can obviously see there's a lot more stages. They don't want to make yourself copier experts, but there's a lot more stages involved here. And then everybody said, well, I need a faster one. I need a bigger one, you know. It's just like, this 25 page a minute machine is no good. I need a 50 page a minute machine. Well, it's different when you come to laser, inkjet versus laser, really, because, you know, with a typical laser machine, you have a heat up time, you know, and it differs dependent on the size of the machine, what the application is. There's the first print time, and then there's the engine speed. And you will note that notice that the engine speed here is 35, 40, 50, and 24. So naturally, we'd say that 24, if I'm going to print a big job, this 24-page machine is not going to be good enough. Well, that's not totally true. It's because you have to take the compounded time of all of the activities, like I explained, to the different stages of printing a page. The 25 inkjet technology actually print faster. And by the way, Epson do have 100 page a minute machines. It's purely for demonstration purposes. So, Epson uses heat-free technology. So basically, who of you actually at home or at the office have a alternative power source? I see there's something here. Okay? All right. You have one, everyone. All right. So now some fun facts. The old incandescent light bulb that we all know, the ones that still got the little wires, you know, not the low energy ones, it's probably 40 to 60 watts. Low energy bulb today is at what level? I would say probably could be as low as 7 watts. Yeah, perhaps it's quite low. Your pool pump is anywhere between 1.2 and probably 2.5 kilowatts. And that's just the reality. So that's 2,500 watts. The inkjet printers uses 27 watts and up to as high as 150 watts, 3 old light bulbs. So it's a really bright idea to use them. Compared to a laser uses as much power as a pool pump, 1,200 to 1,500. So if you have an office today where you have standby power and you want to preserve your batteries, or you purely want to save on an electricity bill, and it sounds funny, but you do save around 50 Rand a month running an ordinary inkjet versus a laser machine, is that, and you want to do the right thing in contributing to a more sustainable environment, then the inkjet technology is the way to go. The reality is that inkjet, actually, you know, you get also be careful, you get different kinds of inkjets. You know, you can go into the retail store and then you can get what they call the bubble jet technology. It still uses heat. It is not a cold printing technology like the Epson is. So, because there's fewer stages of conversion on an inkjet, you need less components. It doesn't make it more reliable unless, I mean, if one component fails, it still fails. That's the reality. Out of practical field experience, who knows where Aggeneys is? Okay. Nobody else. I battled for a while. I had to find it on Google. But it's a small mining area south, I would say southwest more or less of Pofadder, in that area, in the middle of nowhere. We have a national customer and nobody could service them there, and we planted about 14 laser machines. It's fairly large laser machines there, and our technicians was driving to the extent that I think I was going to blow our whole budget just on fuel back and forth.
okay, and they're out for a day at a time. These machines failed every 14,500 copies. So the lasers, on average, over a period of time. Now, 14,500 is a lot of copies, you know. There's more or less, I would say, 2,500 in the box, so you're talking about a couple of boxes that you have to print. With the inkjets, they failed every 44,784 copies on average. So your service intervention is far less. And the ability, because of the simplicity, to do a remote resolve on this equipment is a lot better. We would simply ask you for an IP, dial in, have TeamViewer, and we could actually resolve your issue faster than a technician can be dispatched from anywhere for 70% of the calls. Not all of them, but 70% of the calls. Some of them still need that, the clever guy to attend to it, the copier technician. Not only does inkjet have a typical, and I want to take the HP out because I don't like knocking other brands, but it is, let's just say it's typical to a laser machine. That's really the intent behind this. This is the pile of waste that you will generate over a period of 5 years, printing 2,100 copies, 1,500 mono and 500 copies, which is typical for a small office environment. Honestly, it's typical. What people do is one box of paper. It sort of happens for a small office. That's the pulp. 44 cartridges, and with the business inkjets, you only have 9 packs, okay, and of ink. What is great about the inkjets versus the laser is, I mean, apart from the flexibility and why we have a partnership with Epson, and trying to do with our rentals what customer-centric, what is flexible, adapting to your needs, also using the best-in-class technology. The technology that can really give it. And the modern inkjets should not be associated with those inkjets when you say, well, you can see by the palm of your hand which color you changed today. You know, yesterday it was cyan, today it's magenta, tomorrow it's yellow, which cartridge you have changed. The modern inkjet technology is nothing like that. And specifically, typical retail technology, the equipment that you buy at a typical IT shop and those things are not business inkjet. Business inkjet is a total different league of inkjet machine. So, inkjets use up to 30 times less electricity, 27 watts. Our A3 devices go between 70 and 250 versus the lasers to 2000. So you save batteries, you have less cost. Okay, everything is just better with regards to that. Practical field results have showed us 4 times less service intervention. And we can say that. Not many other people can say that because I've got thousands of machines in field and I see both technologies running. Less toner replacements. I mean, our inks, to give you perspective, the typical little A4 desktop machine has, and many people sell the same machines, but they do it different than us. We sell our machines only with high yield inks. And the reason that we're doing it is, yes, it's more expensive, but we just want a better user experience, less toner outages. Couriers can be as good as they are, but they are slow at times, okay? And just it ensures a better user interaction point. So our little A4 machine can make 50,000 mono copies and 20,000 color copies on one set of inks, where a typical laser, an equivalent kind of machine, would be probably around 8,000 mono and 6,000 color. So this is where the ecological footprint and the environment and all of the other positive things come into it. So we are focused on reliability, flexibility, and an excellent user experience. The mean time between service, I talked to you about that more or less a few minutes ago. Even on our big A3 machines, the yield is about double. Our first time resolved. The ability for a technician to diagnose the problem properly on a machine with 50 moving components versus one with 3, naturally, mathematically will tell you the risk of error is less. Okay? Not only that, the technician do arrive on your site and they come to realize like, that one thing that I should have had with me is actually back at the workshop. I have to now go back. The guy is excellent. His response time is fabulous, but he will never be fast enough. There is just less risk with the inkjet technology.
So, as far as we are concerned, it's pretty much a no-brainer. I wanted to inform you about the inkjets, but more important, if you walk away with nothing else today, is that you never in your life have to sign a 60-month rental contract, ever again, because your needs will change. You will adapt. You need to adapt. You do not know where you're going to be tomorrow. And you do not know, technology changes so fast, if we want to keep this positive, that equipment that's very relevant to your business today is not relevant tomorrow. And I think that's me. Thank you. Baie dankie. Ons roep gou vir Grant van Imali Express vorentoe. Sorry Hilde, ekskuus. Goeiemôre almal. Ek is bewus van tyd, so ek gaan nie veel van julle tyd opneem nie. Eerstens is lekker om so baie bekende gesigte hier te sien. So ja, dankie vir die geleentheid. Tweedens, Ess-Jee, ek dink fantastiese chat vanoggend hoor. Baie dankie, baie inspirerend. Ook interessant geweest om te sien met jou icebreaker die mense wat in hulle prille jeug gehou het daarvan om te dans en nog steeds hou van dans. So ek het julle gesien, ek weet van julle. Hoor julle weer eens net in terme van tyd gaan ek baie vinnig wees. Ek gaan nie 'n presentation doen nie. Ek wil net baie vinnig vir julle vertel van een van ons besighede in ons groep, Finex Money. Uit 'n werkgewer-oogpunt uit bied ons 'n loonebetalingsstelsel. So wat dit behels, tipies sal julle op hierdie stadium as julle lonebetalings doen enigiets tussen R9 en R15 per persoon betaal wanneer julle lone betaal. Ons doen daai diens vir R2.50 per persoon. Okay, so dis 'n aansienlike kosbesparing uit 'n werkgewer-oogpunt uit. Tipies spaar ons werkgewers enigiets wel in die omgewing van R10 per persoon. So maal dit met 10 of 50 of 100 of 1000 employees, dis 'n redelike groot skaal wat 'n mens spaar. Uit 'n werknemer-oogpunt uit bereik ons vir die werknemer hulle eie Finex Money kaart uit. So dis ons eie kaart, die werknemer kry so 'n kaart, die salaris word direk in sy kaart inbetaal, onderliggende bankrekening op daai kaart, en waar dit veral handig inkom, nie net uit 'n Suid-Afrikaanse oogpunt uit, vir ons as Suid-Afrikaners, maar ook buitelandse burgers. So, jy weet, dis 'n groot probleem vir 'n buitelandse burger. Ek gaan nou daarby kom. So, buitelandse burgers het 'n redelike groot probleem om 'n bankrekening in Suid-Afrika oop te maak. So wat vereis word is die minimum van 'n paspoort tesame met 'n werkspermit. Op ons program is dit moontlik om vir 'n buitelandse burger 'n fisiese bankrekening oop te maak tesame met 'n kaart met slegs 'n paspoort wat ingedien moet word. So ons werk veral in die agricultural space, tussen boere, groot maatskappye, mense wat nie net buitelandse burgers het nie, maar ook Suid-Afrikaanse burgers. Ons kostes is besonder kompeterend, so ons kan vergelyk word met Capitec in terme van ons kostes, en in terme van funksionaliteit bied ons ook die Finex Money app. So dit gee vir 'n persoon die volle funksionaliteit wat 'n bankrekening vir jou bied. So jy kan jou geld ontvang, balanse sien, state aanvra, en jy kan ook geld uitstuur na ander bankrekeninge toe. So ja, soos ek gesê het, ek gaan nie veel van julle tyd opneem vir oggend nie. Ek weet almal raak haastig hierdie tyd van die oggend, so dankie. Ek en my kollega Loemerie, net gou jou hand kan opsit Loemerie, dankie. Ons sal hier wees, andersins besoek ons webtuiste finexmoney.com. Dankie. Dankie Hilde. Ek sal net gou vir die dametjie van Williewalie net so 3 sekondes gee om net vir julle te vertel van hulle golfdag. Julle luister, hier's 'n geleentheid vir die ouens wat wil golf speel. Onthou, self-care is belangrik. So die ouens wat wil, hoor gerus wat sy vir julle vertel. Goeiemôre, ek wil net sê Seartec het gesê hulle is 50 jaar oud. Nou as die VV is hierdie jaar 120 jaar oud. So ons wen julle 'n bietjie by 'n klompie jare. Maar vinnig net, as die VV is mos 'n kinderbeskermingsorganisasie, ons het 'n kleuterskool waar ons kinders inneem van minder bevoorregte ouers. En daarom
het ons verskriklik fondse nodig en ons het 'n golfdag gereël en ons vra asseblief vir nog golfspelers om ons dag suksesvol te maak. Asseblief, ons het inskrywingsvorms hier by ons, so as enige iemand enigsins belang stel, dis op die 23ste Februarie. So dis net 14 dae van nou af en ons het nog nie genoeg golfspelers. Asseblief tog. Dankie. Nou het ek 'n boodskapie vir julle van Dr. Julie, wat julle so vinnig kan kyk en dan without further ado, dan kan julle net werk. Disconnection from the people around you. You might be arguing more with your partner or your friends. Number 2, you're procrastinating more than ever and putting off even the smallest of tasks because they now feel overwhelming. Number 3, self-care goes out the window. Exercise, diet, sleep. And number 4, physical and emotional exhaustion. You feel tired but wired and can't sleep at night. Is 4 signs you're heading for burnout. Number 1 is disconnection from the people around you. You might be arguing more with your partner or your friends. Number 2, you're procrastinating more than ever and putting off even the smallest of tasks because they now feel overwhelming. Number 3, self-care goes out the window. Exercise, diet, sleep. And number 4, physical and emotional exhaustion. You feel tired but wired and can't sleep at night. Baie dankie vir almal se teenwoordigheid. Ek vra net dat die nuwe lede asseblief julle logos vir ons na marketing@Drakenstein Sakekamer sal stuur sodat ons kan oplaai. Die ouens wat nog nie lede is nie, jy kan 'n ledevorm by my kry. Ek stuur hom vir jou elektronies. Jy vul hom in en dan doen ons die transaksie. Veilige rit huis toe en netwerk asseblief en geniet die geleentheid.